Hoe lank is dit nou? Matriekvakansie, matriekvakansie. Dad's on the phone and he's lecturing me about a girl that he met back when he was 19. It's never gonna work 'cause the puzzle won't Peace. Jou digitale wegneem ete. Want dis ons take op die lewe en in elke episode is daar 'n take away vir jou. Ek het die hele graad 12 jaar uitgesien vir Letterlik. matriekvakansie. Dit is al wat my aan die gang gehou het. Ek het dit self betaal vir my matriekvakansie. Regtig? Ja, dit was van die ouers afgekom nie. Dit was baie duur geweest. So waar was jy geweest? Vertel. Ek was saam met my ouma en vier vriendinne in Ouma? Ja, my ouma het ons Dis gesponsor. leuk jy sê. Eerste week van die vakansie en is tegnies nog skool, so dis buite seisoen. Was baie fun geweest. Daar was baie matrieks. Ek het nie gedink daar sal so baie wees want ek het gedink meeste van hulle sal by matriek baie of Klein Kariba of weet daai tipe plekke wees. Maar dit het my gevoel soos Baie tipe plekke. Ja. Maar dit is my gevoel soos 'n meer soos die ouers stuur die kinders die Kololo toe as hulle bietjie meer strenger is of as kinders bietjie meer verantwoordelik is, want daar is nie geleenthede eintlik vir jou gegee om noodwendig soos dronk te word. Ek voel jy kan of jou eie sulke goeders nie. geleenthede maak. Jy maak hulle definitief, maar hulle word nie noodwendig vir jou gegee nie. As jy dit wil hê, dan moet jy drank gaan koop of jy moet dit. Dit is eintlik baie nice. Ons was baie op ons eie, ons het baie gaan swem, probeer tennis speel, nie suksesvol nie, maar dis okay. Gezipline, ons het op 'n game drive gegaan, 'n paar pelle gemaak, 'n paar weird mense ontmoet. Ja, jy moet hulle oral. Jy ontmoet hulle oral. Soms sit hulle in die vertrek saam jou. Hey, ek is, en jy, Jacques, waar was jy gewees? Vertel ons bietjie daarvan. Soos Esri ons gedis het daarso. Ja, ek was Klein Kariba toe gewees. Wow. Julle, jo. Okay, as jy nie die finansies het om matriek baie toe te gaan nie, gaan Klein Kariba toe. Dit was so lekker geweest. Dit is studente jol week, so jy kan daar gaan vir die hele week en dit is net vir jou geakkommodeer. En dit is tussen 18 tot 21 wat kan gaan. So daar's geen creepy ooms wat daar by die swembad vir jou sit en loer nie. Ek is so bly daaroor geweest. Dit was so veilig. Ons was ook met 4. Ons was 'n hele groep, maar ons was 4 wat in 'n chalet gebly het. Ek sê vir julle nou, dit maak nie saak, jy kan aan die agterkant van jou huis in 'n tent slaap. As jy die regte mense het, het jy die regte mense. Die mense maak of breek dit. So maak seker jy kies die regte mense om te Ja, ek vakansie. wil nou net sê, want ek dink soos ons gepraat het ook, die mense wat nou so hou van drink. Ek meen, ons is verkeerd daarmee nie, maar as jy dronk raak, dan kan dit 'n probleem raak vir jou En as jy vir die nie mense regte rondom vriende het, ja, daar was weird goeders. Daar was 'n ou, julle, ek moet oor hierdie praat. Dis 'n bietjie PG. Nee, PG. Dad's on the phone and he's lecturing me about a